Nou ja, ek gaan so klein stukkie deel en miskien gaan daar een paar leiers ook verder deel. Het hang af of hulle voel, dit was nog niet goed genoeg nie, maar kom ons kyk hoe dit gaan. Nee, dalk deel ek net so klein stukkie. Maak dit toch op mijn hart. Wat staan nou voor op die pamflet? Wat is die thema? Dit is een baie diep woord, nee? Terwijl, daar is hy. My broer en my sis, nou, hoe gaan ek dit verduidelik? Kom, ek begin by, as jy moet leer kar bestuur, dan is daar een paar goed wat tegelijk moet gebeur as ek reg onthou. So terwijl ek die klats intrap, dan moet ek iets doen. Terwijl ek dit doen en dit begin gebeur, dan moet ek die stuurwiel vasthou. As ek reg is met dit en ek sit in die seat, hopelijk, aan die rechterkant, moet ek in een sekere rad kom, nee. En as die kar gestaard het, dan moet ek, denk ek, die, in die oude had ons sê, die vet, trap, en die klats los, as ek reg onthou, nee. Hallo? Nou, hoekom kan dit nie ook so werk in ons geestelike lewe nie? Ek dink dit werk so. Amen. Maar my broer, baie keer sukkel ons met die eerste stap van ek moet onthou gebed. Ek moet onthou om te bid. En wat ek vergeet om te bid is soos een man wat moet leer om kar te bestuur, maar hy vergeet om die klats in te trap. Want in die plek van met die klats intrap kan baie dinge verander, kan baie dinge gebeur, maar as die klats nie ingetrap is nie, hallo. So sekere goed moet gevestig word, sekere goed moet net deel word van my lewe. Ek bedoel, wie van ons denkt nog, ek moet die klas intrap en nou, ek moet nou onthou om die volgende toe, ek moet onthou om ratte te verwissel, ek moet onthou om eerst die klas intrap, wanneer ek die rat verwissel, ek moet onthou om my handen op die stuur te, soos my pa door die tijd sê, 10 past 10, ne, 10 oor 10, dit is eindelijk die, weet nie wie van julle doen het nog so nie, maar hallo, flikker liggie aan, ey, deesdae is het baie erg as jy hulle lisensie wil hê. Hoor ek, ek dink in die oud dae was het makkeliker gewees. Maar ek klom goed moet ek in lijn kry. En ek moet leer dat terwyl dit gebeur, moet dat gebeur. Terwyl dat gebeur, moet dat gebeur. En as ek nie verstaan dat terwyl hierdie gebeur, kan dit gebeur, maar ek kan nie die rad verander as die klats nie in is. Ek kan nie, hello, verwacht, die kar moet stadiger gaan as ek nie begin breek nie. En hy sit daar onder. Hallo, daar is een klomp goed wat baie keer tegelijk moet gebeur. En ek gaan net weet hoe om alles tegelijk te kan doen, en die, dat die een en die ander een invloei, as ek effectief genoeg aandag gegee het aan die een. Maar as ek elke liewe ding moet onthou en elke volgende oomblik die volgende ding vergeet, chaos man, daar is die manier dat jy kan kar bestuur. Absoluut chaos. Maar in ons geestelike lewe, as ek nou gesê, die klats en trap, okay, dit is nou soos in, kom ons sê gebed. Serio, kom ons sê, dit is die leiding van die Here. Jy het die hele tyd die leiding van die Here nodig. Klaar. We sien net baie keer as wanneer die kar nou hier so begin in 'n verkeerde rigting aan gaan, o, liewe, wat so mooi woord, friekezooi, wie gaat ons hier van die pad af? Here, wat moet ek doen? En daar gryp ek, Steve, wat moet ek doen? En ek moet eerst 3 skrifte kry voordat ek weet, ek moet meer links gaan. Hallo? Baie keer moet ek die petel trap, my sissie is ek weet nie wat noem mens aan nie, maar sy het aan meestersgraad en toegepaste wiskunde en daai goed, maar baie keer dan, jy weet daai verstrooide professor gevoel, nou sy het baie keer daai ding, nou die dag gaan nie bekar en sy gaan die opdrag nou op, maar dis automatiek nou, en sy sê vir die dame wat langs is, pas fout met die kar, hy wil nie opgaan nie. Sê, Marina trap die petrol.
O ja, ja, ja. Sy is amper 60 en sy het al 3 miljoen keer kar bestuur. Ai, ja, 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 ja. Maar sekere goed moet net gebeur met mekaar. Hallo? En ons kan ons leven so ingewikkeld maak. Omdat ek nie gebed vestig as 'n levensstyl. Omdat ek nie die woord. Dit is net deel van my leven. Ek word lief vir die woord. Ek wil die woord eet. Dit is nie... Ek sit in die kar en ek moet onthou die flikkerlig. Ek moet onthou om te breek. Ek moet onthou om die handrem op te sit. Ek moet nou, en ek besef, ek moet aan al die goedjies werk, sodat ek kan bestuur. En die Heere het soveel vir meer vir jou as net om te leer om te bestuur. Want jy leer om te bestuur, sodat jy bestuur, sodat wanneer jy in die kar klim, jy na een sekere plek toe gaan, sodat jy daar kan kom, sodat jy daar iets kan doen. Nie waar nie. Maar as ons ons hele leven vat, net om te leer om te bestuur. Bestuur ons nooit, kom ons nooit ergens, kom ons nooit op die plek waar ons regtig kan leef dit wat God vir ons het nie. So ergens moet ek verstaan hoe om gebed deel van my te maak. Geloof deel van my te maak. Leer hoe om gedagte gevangen te kan neem, om gehoorsaam te word aan die woord. Leer hoe om my hart te begin bewaar. Leer hoe om in die waarheid te staan. Leer hoe om God meer te respecteer as die omstandighede. Leer hoe om die waarheid meer te hê, lief te hê as die feite. Leer om nie so intieme verhouding met my negativiteit te hê nie. Ergens moet ek daai goed nou begin regkry. En my broer en my sis, vooral in die toekomst, met dit wat gaan gebeur, en al die, en die skuddings, en die goed wat gebeur, moet jy kan leer om te fokus op die pad. Nie fokus om op die ratte, of die dit, of die dat, of dat die in die kar nie. Jy kan nie meer op dit fokus. Dit is een gegewe. Gebed is een gegewe dat het deel word van jou leven. Dit is een gegewe dat jy weet om te bid. Dit is een gegewe dat as jy in die kar klim, baie keer dat jy som net begin in tale bid. Want het het net deel van jou gemaak. Jy het so deel van jou gemaak, dit is net dit. Op een stadium toe ek het baie intens gegaan het, maar en ek moes baie keer stap na sekere goed toe, en het ek geleer om net met die Here te begin praat, en baie keer, en het is nou lekker opgewonden, ek praat met die Here, maar dan, ek wil soos wat jy loop, kyk jy vir mense, en ek verstaan nie, hoekom groet allemaal my nie. Toe besef ek, kyk vir hulle en my lippe beweeg. Hulle dink seker, ek het hulle gegroet, nee. Nou ja, toe. Maar dit was net iets wat deel geword het van my leven. En in soveel opzichte was het net soveel kostbaar. Ek vraag jou, terwyl jy hierdie ding moet doen, terwyl jy morgen moet werk, wat gebeur? Is daar geloof in jou hart wat gevestig is? Dat jy werk morgen vanuit die plek van geloof. Jy werk morgen vanuit die plek van vrede. Jy werk morgen vanuit die plek van 'n verwagting wat jy het oor wat in die toekoms lê. Jy werk morgen vanuit die plek van wat vrees nie daar is nie, want jy het geleer hoe om liefde deel van jou te maak, dat jy gedring sal word deur liefde, nie gedryf sal word met vrees nie. Want die liefde het die vrees uitgedryf. Terwyl dit gebeur, gebeur dit, terwyl ek gespanne is in my emoties, is God besig om hierdie vrede in my te vestig, want ek weet hoe om by die woord uit te kom. Terwyl jy nog nie die deurbraak het nie, staan jy in geloof en bou jy jou geloof, want hierdie glas word voller en voller en voller en voller. Jy sien nog nie die deurbraak nie, maar jy, terwyl hierdie vrees nog hier is, gaan ek my vul met die liefde van God en ek gaan dit vat, ek gaan dit glo, dankie dat jy my lief het, ek vat die liefde nie in angstigheid totdat hierdie vrees weg is nie. Nee, terwyl hierdie uitdagings nog baie rof is, kies ek om te staan op Godse woord en werk ek aan die woord. Terwyl die vrees daar is, doen ek niks, tensy die vrees nie meer daar is. Terwyl die omstandighede sleg is, doen ek nou nog niks en kan ek nie regtig met opgewondenheid na die toekoms kyk, totdat die omstandighede verander het nie. Nee, nonsens. Terwyl hierdie ding nog so gaan,
Is ek bereid om voluit te gaan vir die Here? Is ek bereid om te sê, die Here is my, die Here is my heil? Dis elke keer wat vir my so verbaas van David. Jy lees daai psalm, joh man, dan denk jy, jy het probleme gehad, en luister jy na wat hierdie man geskryf het. Denk jy, sjoe, dit is maar een bykie rof gegaan, met hierdie ou, en dan dit is net rof en rof en rof, en dan kom jy by die laaste vers, en dan sê jy, die Heer is my rots, my bergvesting, die in by wie ek skuil. Dan wil jy amper sê, hallo, het jy geluister wat jy nou net gesê het, vir 20 verse? Terwyl al hierdie goed aangaan, wil ek nog steeds verklaar, God is my bergvesting. Ek gaan nie, dat hierdie goed my wegvat van dit wat ek glo, dat God is my bergvesting, God is my hoop, God is die een by wie ek skuil. Klaar. Toe my boet, my sis, terwyl daar baie dinge gebeur, doen God fantastiese dinge. En God gaan nie noodwendig alles tot stil te bring voordat hy van jou sekere goed verwag nie. Maar hy gaan jou verwag dat terwyl daardie intimidasie daar is, dat jy sekere manier moet optree, terwyl jy deur daardie goed gaan, dat jy hom sal aangryp, dat terwyl dit nag word, Oekraïne en Rusland en NATO en in die weste en die ooste en die goed, terwyl al hy goed gebeur, het God een sekere verwagting van sy kerk in al hy streke. In al hy streke het God een sekere verwagting wat sy kerk gaan doen, terwyl daar die dinge gebeur. Want al hoe meer, soos wat ons nou al miljoen keer gesê het, gaan dinge geskat word. Al hoe meer gaan dinge onseker word. Al hoe meer gaan ons minder verstaan wat daar buiten aangaan. Al hoe meer gaan die verwarring en die deception daar wees. Gaan die siekheid uitkom. Jy is nou een he or a she, of jy is nou een, ek weet nie wat sê, maar daar is, hoeveel vrouwenvoet is daar so in Amerika? Iets in die 20, jy is een dit of een dat of een, wie weet wat nie, dit is nie een pronoun nie, maar, en waag jy nou om, waag ek nou as teacher om jou nie so aan te spreek, nou vat jy my hoofd toe en, dis wat hulle doen, en dan vat jy my hoofd toe en die, die grootste waaglikheid van rabbies, wat kan gebeur, maar het sal wees soos in die dae van Noag, dit sal wees soos in die dae van Lot, en gaan kyk een bykie, hoe was dit in daardie dae, voordat God die vuur gebring het, voordat God alles vernietig het, in die sonvloed. Dit sal wees, soos in daardie dae. Mag God jou die genade gee, om soos wat ons in die verlede gesê het, om soos in Noag, met hom te wandel, as die eer. Nie God net by jou nie, hy sal met jou wees, al stap jy daai by, maar die eer, in die kwaliteit, in die diepte van om saam met God te wandel, dat jy dit sal leer, hoe om met hom te wandel. Is ons met mekaar? Asseblief. Ek wil dan gooi, as jylle daar kan neerskryf. Ons het nou klaar gesê, terwyl jy dit doen, is daar goed wat God doen. Ek wil dan met hierdie tweede punt sê, terwyl jy sekere goed doen, doen God sekere dinge, en doen die duivel sekere dinge. Die skrif praat van, terwyl hulle gaan slaap, het hier die gebruidige omgekom. Weet jy, daar is een slaap wat jy mag hee, waar het nie een fout is. God verwacht nie van jou om 24/7 recht op te sit nie. Daar is een slaap wat die Heer vir jou het, en toe hulle gaan slaap, die wijse maagde, toe die bruidegom omgekom het, terwyl hulle slaap, dit was 100%. Hulle het opgestaan, hulle het olie, lampe aangesteek, en hulle het gegaan. Hulle het met hom ontmoet, en hulle het saam met hom ingegaan. Is ons met mekaar? So my woed, my sis, daar is baie keer wat die Heere jou net een rustigheid wil gee, een slaap wil gee dit, terwyl daar soveel goed nog nie noodwendig altyd in plek is nie, of terwyl sekere goed nog nie gebeur het nie, ons het so reg gemaak en die bruidegom het nie gekom nie. En ek kan voel baie keer dat ek is moeg of ek wil moedeloos word, dat hy
nog niet opgedaag het in mijn situatie nie. Gaan in Godse vrede en slaap rustig. En slaap rustig. Mag jou slaap soet wees. Mag jy in Godse vrede wees. Al het sekere goed nog niet gebeur, wat je God voor vertrouw, wat hierdie maagde, hierdie verwachting het, dat hy gaan kom, en hy het nie gekom nie, en hy het aan die slaap geraakt. Het was nie een fout nie. Was oké. Okay. Maar wat een fout was, is die ouwens wat dwaas was, wat hulle nie voorbereid in een tijd, dat terwijl dit niet nodig is, terwijl dit niet nodig is, want hier is niet een crisis, nie, terwijl daar niet een crisis is, nie, het hulle nie hulle lampe gevul. Terwijl daar niet vandaag bij jou een crisis is, nie, het jy tijd met die woord spandeer. Terwijl dit nog rustig met jou, het jy God aangegryp. Jy het nie een levensstijl geleerd van net als die kar van die pad afgaan, dan grijp je die stuurwiel. Hy gaan van die pad af omdat jy nie die stuurwiel vasthou nie. Nee, alright, deesdae kry ek karre sonder stuurwiel ook nog, maar ja, julle verstaan wat ek sê. Goeiemorgen. So my broer, my sis, mag je die wijze maagd wees, want terwijl daar niet een crisis is nie, jy so wijze sal hê om God te leer ken, om sy teenwoordigheid te leer ken, om sy woord te leer ken, so dat wanneer hy kom, terwijl jy slaap, terwijl jy rustig is, terwijl jy in sy vrede is, en hy kom, is jy daar, en hy nooi jou in, en morgen wanneer hy jou innooi, in een geleentheid in, is jy daar en jy gaan saam met hom in. Maar vul jou nie met die woord nie. Gebruik nie die tijd effectief nie. En dan skielik, wat moet gebeur toe hy kom? Krisis. Nie krisis omdat hy gekom het nie, maar krisis, ek het nie genoeg olie nie. En terwijl hulle gaan koop het, terwijl hulle die olie gaan koop het, terwijl hulle dit gaan doen het, het hy gekom en die deur is gesluit. Terwijl hulle gesondig het, nee, om olie te koop is nie sonde nie. Om olie te koop is nie sonde nie. Maar hulle was dwaas in hoe hulle tyd gebruik het. Hulle was dwaas in die tyd toe hulle in rustigheid hulle moes vul. Met die gees, met die woord, met geloof, met verhouding, met de ander gesindheid, met de hart wat bewaar moet word, dus nou ek en jy, dis nog nie maagde meer, met de wandel om te leren hoe om God te geniet in die klein dinge, hoe om God, the beauty of simplicity, the beauty of simply just walking with God, hoe om die leven mooi te zien. Mag jij dit verstaan, so dat die dag, morgen wanneer God vir jou een deurbraak wil gee, morgen wanneer God met jou wil ontmoet, morgen wanneer jy sy stem moet hoor, jy sy stem herken. Romeine 3:20, ne? Kijk, ek staan by die deur en ek klop. As jy my klop hoor, as jy my stem hoor, interessant, hy sê nie, ek staan by die deur en ek praat nie. Hy sê, ek sta met die deur en ek klop. Maar, hy gaan praat. Maar hy gaan praat nie noodwendig duidelik morgen nie. My boet, my sis, hy gaan praat achter die deur. En waar jy eers die deur moet oopmaak, voordat jy hom gaan duidelik hoor. Maar jy moet sy stem kan herken. Hoe gaan jy sy stem herken? Dat in tye, terwijl dit niet nodig is, nie het ek geleer ken door sy woord, sy taal, die manier hoe hy praat, door sy woord. Hallo? Het ek sy stem leer ken, en kon ek sy stem herken, want daar gaan ander kloppe wees, daar gaan een klop wees van die geest van depressie, die geest van angstigheid, die geest van versoeking, die geest van twist, die geest van selfreferg, die goed gaan klop, hy gaan klop by die deur. Vandaag gaan een paar kloppen wees.
En hy klop gaan in jou leven so loop, my moet my sis, en daar gaan geklop word. En as jy nie recht verstaan nie, gaan daar aanhou geklop word. En wanneer gaan die klop ophou? Ek vraag. Ja, wanneer jy oopmaak vir die demoniese gees, dan gaan hy ophou. Oh, is daar nou rustiger. En wat? En 5 demone is in. En ek het tyd, fellowship met die 5 demone van depressie, negativiteit en oordeel en dit en dit en dit. En jag die klomp uit en mak het hier toe en dan weer geklop. Totdat wat? Ek ander kan die klop een stem herken wat ek leer ken het door sy woord, door sy gees en oopmaak. En Jesus kom in. Ons maak het hier toe. Geen ander goed het gesag nie. Nou, die duiweltjies moet omdraai. Hulle het verloor. Want jy en die meester sit saam. Jy en die meester. Maar leer ken nie die woord in die tyd. Terwyl jy ander tyd het om by die woord uit te kom. Terwyl jy die tyd. Jy gaan nie die stem herken nie. Tussen al die geklopperei. En al die gepraaterei aan die ander kant van die deur. Chaos man, jy voel die lewe maak jou mal. En mense maak jou mal, en dit maak jou mal, en die omstandighede maak jou mal. So onmoontlik. Want as jy sy hom leer ken het, en sy stem leer ken het, dan gaan jy dit herken. As jy dit leer ken, kom ons sê, as ek dit leer ken, gaan ek hom herken. Jy kan hom nie herken as jy hom nie leer ken nie. Maar dan moet ek eers stupid maagd wees, dwaasde maagd wees. Hoekom? Want ek het hom nie leer ken. Ek het hom nie leer ken toe ek moes sit met die woord, toe ek moes sit, toe ek die gedachte moes gevangen neem, toe ek my hart moes bewaar, toe ek moes kies om te loof, toe ek moes kies om net te sê, as geen rede om nou te sê, loof die Here, dankie Here. Vir wat? Dat nie noodwendig nou iets gebeur nie. Jy sê nie dankie vir wat nie, jy sê dankie vir wie hy is en wat hy gedoen het, want jy het leer ken in sy woord wie hy is, jy het leer ken in sy woord wat hy gedoen het, jy het leer ken sy onsaglike grootheid, sy majesteit, die diepte van sy wonderbaarheid, het jy leer ken, en omdat jy dit leer ken het, is daar een dankbaarheid gevestig, soos in gevestig in jou leven, klats in, voor ratte verander. Hoekom die Here toegelaat, dat die engine gesies het? Jy moet na die olie liggie gekyk. Die Here het nie toegelaat nie. Die Here het jou die breins gegee om na die olie liggie te kyk. En as jy geweet het, wat daar nie vra aan iemand. Hallo? Is ons met mekaar? Nou moet ek Here vertrouw vir die tsing vir die nieuwe engine en dit en dat en dat. Jy hoef nie Here te gegaan het nie. Dit was nie Vader se wil nie. Hy het alles vir jou voorsien. En al die skiel, al die wysheid. Om 'n fantastiese rit te hê van hier tot in die Kaap. Goeie tyd. Waar die vakansie nie daar begin het nie, maar waar hy hier begin het toe jy uitry. Hallo, is het nog hier met mekaar? So, ach, mag die Heere ons help. Mag die Heere ons help. Oké, my broer, wat wil ek sê? Terwyl hy slaap, rydig omgekom. Terwyl hy gaan koop, rydig omgekom. Dan sê Handelinge 13:2, kan jy maar sê. Hier sê die klomp manne en vrou by mekaar, en hulle Heere aanbid. Hulle die Heere aanbid, en terwyl hulle die Heere aanbid. My boet, my sis, wanneer ons so saam sing, want ek weet, aanbidding is 'n lewensstyl, ne? Maar waar ons ook, waar God ook verwag, ons moet sing, ons moet omloof, met ons mond, met ons stemme, met ons harte. Terwyl hulle aanbid het, sê die skrif, het die Heilige Gees gesê, sonder nou Paulus en Barnabas af vir my dienswerk, om die volgende te doen. Om die volgende te doen.
Daar is zoveel goed wat God wil doen. Daar is zoveel goed wat God voor jou wil zeggen. Daar is zoveel strategie van zijn droom voor jou, van zijn passie voor jou. Wat hij voor jou wil zeggen als je leert aanbidding als een levensstijl. Dat terwijl je om aanbid door jou leven, terwijl je om respect het door hoe jij in jouw leven wandelt met hom, terwijl jy hierdie respect het wanneer jy hierdie lied sing, is dit nie maar net nog een lied nie, is dit maar die 7e lied, ach, gaan ons nog een lied sing. Of het een oude lied is, of het een nieuwe lied is, of je die woorden ken of nie, woorde, kyk dan naar die woorden en vanuit jou hart hee waardering vir wie God is wanneer jy dit lees. Want jy weet hoe om een waardering vir God te hee terwijl jy net lees, want jy doen het in die week mos baie, wanneer jy sy woord lees. Wanneer jy lees wat in jou gedachte aangaan, wanneer jy die omstandighede lees, weet jy mos hoe om respect vir God te, want jy het selfs op een Sondag dit geleer, dat as jy net die woorde lees, want jy kan nie, jy ken nie die wysie nie, het jy net hierdie respect ontwikkel vir God, dat jy in die natuur kan kyk en jy sien die ontzaglike grootheid en beginsels en diepte van wie God is, as jy die omstandighede lees, as jy die natuur lees, kom je net op die plek van diepte. Het wordt een deel van jou. Het wordt een deel van jou. En het is bijzonder. Het is bijzonder. Het is iemand met een bijzondere leven. Het is iemand met een bijzondere levensstijl. Het is iemand wat op een bijzondere manier kar bestuur. Het is iemand wat op een bijzondere manier weer zijn situatie gaat. Op een bijzondere manier. Dat hij die schoonheid van God kan zien. En nog steeds hierdie bewondering vir God het. Leef hierdie besondere lewe met jou God. Kom ons sê, God het 'n besondere lewe vir my. Hoe sê iemand, is dit sinvol? Daar is soveel goed, dit kan iets significant. Wat is een mooi woord vir significant? Dit sê my nog iets mooi in Afrikaans. Merkwaardig, goeie ene man. Dit is een merkwaardige levensstijl. It's a significant lifestyle. Dit was merkwaardig dat ik God zijn woord kon lezen en hierdie ding kon zien van die Heere. Wanneer ga ik dit kan zien? Ik wil het meer kan zien in mijn leven. Ik wil het voor zeker baie meer kan zien. Dat nadat ik woord gelezen het, ek kan opstaan sê. This was really significant. It was really significant. Want jy stop en you going through the situation and you just say, God, I love you. En dat jy kan die aand besef, weet jy, ek is niks het verander nie. Maar het was vir my significant. Het was vir my besonders. Omdat ek dat die Heilige Geest my die vermoë gegee dat ten spyte van dat al hierdie goed so gegaan het, dat ek kon met vrede deurgaan en toch okay wees, toch vervulling hê, toch dat ek net kon sê, Here, ek is lief vir u en ek kon nog steeds die mooiheid sien van dit en dat en dat. Al geweet, al hierdie goed gebeur en al het niks verander nie. Was dit toch vir my besonders. Dis iemand, somebody with a significant lifestyle with God. Dit het God vir jou. Amen. Nee man, God het so 'n lewensstyl vir ons, asseblief. Okay, wat wil ek nou verder sê? Terwyl Jesus praat, het baie goed gebeur. Hallo. Terwyl Jesus praat, en jy sal nie glo nie, Jesus praat. Maar jy gaan het raak sien of jy gaan het nie raak. Terwyl Jesus praat, terwyl hy praat, is ek besig om myself te regverdig. Is ek besig om 'n manier te kry om hom uit te vang, want hy moet gekruisig word. Is ek besig om te ontvang en my hele lewe is besig om te verander terwyl hy praat. Is ek besig om geloof te ontvang. Is ek besig om te wag net vir dat ek kan klaar kry, so dat ek my geneesing kan kry, en as geneeste persoon hel toe gaan. Wat gebeur het? Want baie het nie Jesus gevolg na geneesings nie. Hallo?
Terwijl hij praat, mijn broer, mijn zus, wat maak jij terwijl hij praat? Want hij gaat niet ophou praat. Hij gaat niet ophou uitreik naar jou toe nie. Hij gaat niet ophou om oplossings voor jou te gee nie. Hij gaat niet ophou om oplossings voor jou aan te bieden. So vir Suid-Afrika, so vir die nasies. Hy gaan nie ophou om oplossings aan te bied vir die nasies nie. Maar die vraag is, wat gaan die nasies doen? Wat gaan die kerk doen? Mag die kerk leer om een monster te wees in die nasies en om Vader sy hart vir die nasies te wys en te verklaar? Amen. Bloemfontein weet wat om te doen, want in Bloemfontein het ek daar kerke opgestaan, wat so net Vader sy hart begin verklaar het, dat die vrees van die Here op jullie stad gekomen het. Ek soek dit in Jesus naam, ek vertrouw dit in Jesus naam, maar ek en jy, terwijl jy dit hoor, beteken het vir jou niks, wat ek nou net gesê het. Terwijl jy dit hoor, want jy leer hier die levensstijl, dat terwijl God praat, kan ek ongeskik wees. Het is wat een kind met de ouwer, nou nie ek en jy nie, maar ander mense met hulle gesin en hulle ouwers en hulle kinders, jy weet, leer die kind, dat terwijl mama praat, kan ek so attitude hê. Of dit is een ding van, terwijl dit gebeur, gaan ek so optree. Terwijl die vijand praat, gaan ek hom ignoreer. Nie terwijl pa praat, gaan ek hom ignoreer nie. En wanneer die vrot versoekings kom, dan gaan ek dan oplet nie. Wanneer die vrees praat, is ek daar. Want ek is intens betrokken. Wanneer God praat, is ek nie intens betrokken. Ek kan intens betrokken raak by my situasie. Ek kan intens betrokken raak by wat ek voel, wat daai ou verkeerd doen, of wat daai ou dit. Of ek kan intens betrokken raak by my krisis. Hoe intens betrokken raak jy by die woord? Wat is de intensiteit, voel jy sommer net? Want nou kom ek in my situasie, ek kies om intens betrokken te raak en te vrees. Ek kies dit. Wie de dinge is, doen dit. Maar het is net deel geword van jou leven. Jy sê, ek gaan nie so kar besteer nie. Ek gaan nie die manier besteer nie. Ek moet dit nou ontleer, afleer. Ek moet dit nou afleer. Ek moet nou een nieuwe manier leer, maar ek kan het nie afleer as ek dan nie weet hoe om dit die rechte manier te doen nie. Hallo? So ek moet nieuwe gewoontes leer. Ek moet geleer dat as ek die woord hoor, dat ek intens betrokken raak, dat ek aandag gee. Want dis my pa wat praat. Dis my koning wat praat. Dis die een wat by my is, wat ek meer wil eer as enig iets anders, en dis die Heilige Gees wat by my is. Hallo? Maar ek moet aanleer. Deur Godse genade, wat beteken ook Godse vermoë, gaan ek die vermoë hê om dit aan te leer. Maar dit is net so, as daar so snaakse bal verskyn wat nie rol nie, dan is daar sekere manne, hulle het net die aandag, en hulle weet net, wanneer moet ek nou weer luidruchtig wees? Ek moet dit aanleer. Wanneer die bal in die hand van iemand achter die palen gaan en op die grond gedruk word, ek moet onthou om dan opgewonde te wees. Ach, nie man, asseblief. Wat is 'n gestupidheid. Net weet, die skare, die duisende, gaan mal as die bal daar gedruk word. Nee, met rugby. So het is net deel van die kultuur geword. Het was introduced. Hierdie sport was geïntroduceerd. Ja. En dit het deel van die kultuur geword, dit het deel van die lewensstyl geword. Hy is nie van die duivel af nie, want ek sê nie. Ek sê net maar, so moet dit deel word van my lewe, dat dit so kultuur is, dat dit het so kultuur geword om opgewonde te wees oor God en sy woord. In sy woord, en ek weet klaar, ons weet klaar die telling aan die einde van die dag. Ons weet klaar wie gaan wen. Aan die ene kant is dit bykie, ach, dan weet ons klaar. Maar ons weet nie
ons weet nie, ons weet nie, ons weet nie wie gaan wen môre nie. Die geest van God in jou of die vijand dier jou. Ons weet nie wie môre gaan wen nie. Ons weet het nie. Maar kom ons kry verwagting, kom ons kry strategie. Dalk moet jy die bal pas. Of dalk moet jy hom net aanhou skop naas Botha. Ek weet nie of party daai man onthou nie. Maar my was goed, met baie goed. Maar ek kon skop wel. Wat sê ek my boet my sis? Asseblief. Jy kies soos jy leer hoe om wat om te doen, hoe waar jou gedagtes sal gaan terwyl jy die woord hoor. Of jy besluit nee. Jy moet na gedagte van jy fokus nie op dit nie. Jy kan later aan daaraan dink. Jy fokus nie op die woord. Ja, en hy pastoor het dit al 20 keer gesê. Jy fokus. Hoekom sê jy? Maar dat jy, hoekom sê dit wagtig 20 keer? Miskien is daar ietsie van dit wat ek nog nie perfect doen nie. En as jy dit perfect doen, dit wat gesê word, toe die skrif gelees word, wat jy nou 20 keer gehoor het, bid dan verander om jou, wat nog nie so perfect is nie. Dit is sarkastisch nie, ek bedoel net, as jy voel, maar jy verstaan hierdie beginsel, kom ons sê die beginsel van, jy mag nie leens vertel nie, leenachtige tong, jy weet nie, jy lieg nie. Maar aanvaar jy leen oor jou leven, laat jy die leenachtige tong dalk toe, om vir jou te sê, jy is nie goed genoeg nie. Om vir jou te sê, hierdie ding gaan nie verander nie. Want as ek dan nie 100% Godse perfecte plan vir die toekomst sien, en ek leef in die waarheid, en ek verstaan die waarheid, en die waarheid van my toekomst, en die waarheid in my verhoudinge, waarheid oor my finansies, waarheid in my omstandighede, en my werk, en my drome, ja, daar is geen leenachtige tong in jou nie. Maar ek kan die leen toelaat, dier die leen te glo, dit is eindelijk nog betek jy 10 keer erger, dier die leen te glo, en dan moet die waarheid my vry maak, want is of die waarheid, of die leen. Is ons met mekaar? So ek vat nie die robbies, wat die fans van my sê, jy is nie goed genoeg nie, kyk hoe lyk daai ene, kyk hoe aantreklik is daai ene, en hoe lyk jy, en jy dink, ja, maar wat er ookie gaan nou vir my kyk, hopelik, en nie net hopelik nie, die regte een wat God se oë. Hier ek wil net, ek wil sien wat er, kyk met die oë na my, soos wat u na my kyk. Ek soek daai ou, en ek wil met daai ou trou eendag. Wat na my sal kyk, soos wat God na my kyk. Nie wat kan hy kry uit my nie. Dames, hallo, ons kan vir 4 ure praat oor die leen, en jy dink net maar, ek lig nie so, pras jy dalf, Heilige Gees het nie een kans om enig iets anders te, enige diepte vir jou oop te maak, oor hoe om nader te kom aan Jesus as die waarheid. Jou vry maak van die leen, dat jy nie die rabbie sal glo in jou leven nie. Want glo ek die leen, dan raak ek sensitief, oorsensitief. Ons weet nie wat dit beteken nie, maar ja, dan raak ek oorsensitief, wanneer sekere goed gebeur, of iemand op een sekere manier praat, of sekere goed gesê word, omdat ek nie die waarheid glo nie. Here, maak ons vry. Ek wil na die leiers eindelijk gepraat het, maar ek het 7 punte en hier, ek is nou by punt 2. Sorry ouwens, dankie dat julle so bystaan. Terwyl Jesus praat, is hulle opgeneem, ons gaan nie nou daarover praat nie. Duidelik, punt nummer 3, punt nummer 4. Kom ons hier, punt nummer 4. Onse klag is, halleluja. Terwyl jy werk, wat gebeur? En ek wil jou vraag, jy moet kan neerskryf, terwyl ek werk, doodje, terwyl jy werk, wat gebeur? Want daar is niks gebeur nie. Jy stres net meer, jy word net moeg. Terwyl jy werk, kom jy werk klaar en jy is moeg. Ek denk jy, dit was die werk wat God vir jou bepaal het om te doen nie. Dalk is dit precies daai goed wat jy moes doen, maar definitief nie so nie. En daai werk is nie werk wat tot in ewigheid sal bly staan nie.
Want eerstens moest je dit vir God gedoen het as eer. Tweedens moest je dit met die Here gedoen het. Derdens moest je dit hoe met Godse wijsheid. Maar terwijl ik werk, is God ook bezig om te werken. Maak het zeker dat wat hij werkt, jij werkt samen met hom. Je werkt samen met hom, want ons regeer vir eeuwig, vir die miljoenste keer, samen met God als konings en priesters, ne? Sê die skrif. Hallo? Samen met die koning van alle konings is ons konings en samen met die koning van alle konings zal ons eeuwiglik regeer. Maar vandaag ook, dis autoriteit. Priesterskap, maar samen met die hoëpriester zal ons priesters wees voor ons God tot in alle eeuwigheid. Wat betekent het? Als priester zal je tot in alle eeuwigheid bewonder. Tot in alle eeuwigheid zal je bewonder. Als koning zal jij tot in alle eeuwigheid een gezag hee. Maar morgen, als de koning samen met hom, als de koning, regeer met gezag, kom met autoriteit in je situatie, want je werkt samen met hom. Je werkt vir hom, hoekom? Want jij is ook een priester. Dat wat jij doet, doen je as vir die Here, want jij is, you are captured by who he is. You're not captured by your circumstances. Jij is niet vastgevangen door jouw spanning en je omstandigheden, jij is vastgevangen door wie God is. Want jij begint leren hoe om een priester te doen, priester te wees. Hierdie klom slaven vir 430 jaar uit Egypte, bring hulle naar die berg en sê, nou gaan ons Kanaan toe. Geef hulle die sê, nee, Jezus, God sê dit nie vir hulle. God sê, ek het julle na my gebring. Julle is 'n koninklike priesterdom. My speciale eiendom. Hulle vat het nie. Maar ons kan die vinger wys. Petrus, in 1 Petrus, kom nadat Jezus gekom het, nadat Jezus sterf, begrawe opgestaan, hemelvaart, op is. Kom, Petrus sê, jy is 'n koninklike priesterdom, speciale eiendom. Hierdie keer verstaan dit, hierdie keer vat dit, hierdie keer leef in dit. Autoriteit, intimiteit. Almal sê, autoriteit, intimiteit. Môre gaan met autoriteit in jou situasie, saam met die koning. Terwijl jy werk, werk saam met die koning, want jy werk dan met autoriteit. Terwijl jy werk, werk vir die Here, want jy staan môre as 'n priester, nie eerstens as 'n verkoopsman, nie eerstens as 'n auditeur, nie eerstens as 'n skrikkedares, nie eerstens as 'n whatever nie. Jy staan eerstens as 'n medewerker en eerstens as 'n een wat het vir die Here doen. Priester, koning. Amen. Terwijl jy werk, terwijl jy wag, halleluja. Oké, terwijl jy wag, vir die einde van die diens, laat toe dat die Here in jou werk, Leer nie hoe meer frustratie te hee, as jy te lang die woord van die Here hoor nie. Halleluja. Wat wil ek sê, terwijl jy wag, werk die Here. Terwijl die Here werk, moet jy wag, baie keer. Terwijl jij werkt, moet die Heere baie keer wacht, want jy werk een klomp, en jy doen een klomp nonsens. En die Godse genade sal hy vir jou wacht. Halleluja. Halleluja. Maar jy moet weet, en dan wil ik ook sê, terwijl jy wacht, is dat wel zeker goed wat moet gebeur. Party ons wacht, en dan doen hulle niks, maar baie keer is het omdat hulle nie wacht nie, maar hulle het nie oorgegee aan God nie, hulle het opgegee. Opgegee vanuit moedeloosheid, in plaas van oorgee vanuit aanbidding. Oorgee omdat jy sê, Here, ek het u nodig, opgee, niks gaan verander nie, spreek net negatief, en vloek eindelijk jou toekomst. Nie opgee nie, broer, oorgee. Amen, is ons hier. Maak seker wat jy doen terwijl jy wacht, terwijl jy bid. Ek kan leer om sekere goed te doen terwijl ek bid. Ek kan leer om te bid, terwijl ek baie ander goed hoor. Ek kan leer, hier kom iemand, hulle bid vir dit, hulle bid vir dat, hulle bid vir dat, hulle bid vir dat, hier kom dan Sari, Here help ons, en jy bid dat 20 minute, tenminste net 10 minute sal word. Jy weet van haar gebed. En, terwijl jy bid, jy leer wat om te doen, terwijl jy bid, en het hang of jy dwaas of wijs is. Hang of jy dwaas of wijs is. Maar hierdie terwijl, my broer, my sis, gaan jou beskerm, tegen die dwaasheid en die dwaling van dit wat daar buiten aangaan, tegen die crash, tegen die crash van die kar. Want jy verstaan, terwijl jy die stuurwiel vasthou,
kan jy ook nie net kyk vir dit en dit nie. Toe die kinders klein was, het ons 'n kompetisie gehou van alright, wie kan die eerste windpompe sien? En ons tel al die windpompe van Bloemfontein tot in die Kaap. Weet julle daar's oor 1000. Moenie dit soek nie, nie as jy dryf nie. Nie as jy die bestuurder is. Dan sien ek, wie sien het eerste, en dan sien ek nou klomp. Dan sê my vrou natuurlijk wat? Fokus op die pad. So het ek geleer, dat as ek ry, bestuur, dan kyk jy so, soek jy die windpompe. Want jy kan nie so soek nie. Wat sê ek vir jou? Ach nie, asjeblief. Fokus op die pad. Maar het moet deel wees van wie jy, wat jy doen. Hallo? Baie goed kan interessant wees, en jy kan dalk vir 2 sekondes kyk, maar net as jy wragtig stupid is, sal jy nou kyk en bly kyk en bly kyk en bly kyk. Nee. Nou, hoekom werk het so in ons geestelike lewe? Die lewe gaan aan. Die kar beweeg. Jou lewe beweeg. Jy gaan crash, as jy nie fokus, jy fokus nie nou op die duivel wat daar is nie. Iets wat baie nice is, iets wat interessant is, wat jy op fokus. Maar jy kan nie nou op die ding fokus nie. Nie as jy nou al daar trek in die pad nie. As jy hier trek, kan jy dit daar sien. As jy hier trek, well, come on man, dis, daar is soveel goed wat net logisch is. Maar op een of ander manier het ons sukkel ons om die logika te verstaan in ons verhouding met God. Dit gaan nie meer so werk nie. Amen. So my woed, my sis, terwyl jy glo, maak sê, doen sekere dinge. Jy kan nie sê, jy glo. Ja, terwyl die duivels glo, hardloop hulle. Terwyl die duivels glo en weet wat gaan gebeur, hulle weet precies wat lê in die toekoms, gaan hulle alle effort insit om jou lewe te vernietig. Omdat hulle glo, en omdat hulle weet, dit wat hulle glo, gaan gebeur. Moet hulle nou insit, alles wat hulle kan om jou lewe te vernietig. Nee. Alright. Jy gaan die Heilige Gees vra, wat moet jy doen? Terwyl jy die woord lees, terwyl jy die woord eet, terwyl jy die woord spreek, terwyl jy die woord mediteer. Gaan nie net lees nie, gaan nie net eet nie. Gaan kyk. Kan nou nie sê, ek gaan die ouwe R1000 gee nie, maar waag dit, laat weet my as jy dit gedoen het. En gaan kyk na Psalm 119, en jy sal amazing die 52 dinge vind, wat hy beskryf, wat jy veronderstel is om in die woord te doen. Nou kom ons ding dit vir oomblik, en jy dink aan wat moet ek met die woord van God doen. En nou moet ek 'n lys maak van 52 goed. gaan kyk 'n bietjie. Ja, dit was my amazing. Toe die Here my begin uitdag het daag, en vandag gaan ek seker 10 of 12 van hulle dit onthou. Moet weer gaan check. Kort, moet ek weer gaan kyk. Gaan onderstreep het, gaan maak die lys. Ok, asseblief man. Ek het dit lief, ek onderhoud dit, ek bewaar dit. Bewaar dit in my hart, dit is vir my wonderlik. Dit is vir my kostbaar. Ek kies dat die woord kostbaar is. Ek kies dat lieflik is. En dit word vir my kostbaar, dit word vir my, ek bewonder dit. Ek bewaar dit. En dan gaan kyk, alright, wat beteken dit om te bewaar? Alright, kom ons los daarin, dankie, dit was nummer 4. Nummer 5. My broer, alright, al wat ek met daarin wil sê, moes eindelijk een reeks moet wees. Terwyl jy tussen die mens is, 1 Korintiërs 2:2, terwyl jy tussen die mens is, ek sien die manne neem aantekeninge daaronder, daar sê ek reit, 1 Korintiërs 2 vers 2, Paulus sê, ek het my voorgeneem, allemaal sê, ek het my voorgeneem. My broer, my sis, as jy weet, morgen, terwyl dit gebeur, moet nog dat gebeur, en gaan dat gebeur, en dan gaan dat gebeur. Terwyl jy swat, maak seker, jy swat nie met 'n vrees, dat jy dit gaan mis in die eksamen nie. Belaglik man. Swat dan in die vrede van die Here, swat dan met geloof, swat dan en met die geloof, dat God jou strategie gaan gee, van wat, waar en hoe moet jy swat. Is ons met mekaar? Wat het ek eindelijk gesê het? O ja, 1 Korintiërs 2:2. Paulus sê, ek het my voorgeneem, ek het 'n keuse gemaak, dat wanneer ek onder julle kom, wanneer ek, terwyl ek tussen julle was, hy het hom voorgeneem, dit was toen in verlede tens, want dis wat gebeur het, hy het hom voorgeneem, dat terwyl ek tussen julle is, het ek, wil ek niks weet,
behalwe Christus en hom as sy kruisigde. 1 Korintiërs 2:2. Want hy moes gaan 'n klomp gemors uitsorteer tussen hierdie klomp wat net fight en issues het met mekaar en super spiritualist groet mekaar in tale en weet nie wat nie en doen dit en doen dat en die ene is beter as daai ene en iemand sê hy is deel van die oog hy nou sê ek nie ek het die hand nie nodig nie die een wat sê hy is die voet daarom is ek nie waardig genoeg om dit. Hoekom sê hulle hy goed? Want daai ons het vrot perspektief gehad. Maar hy begin om te sê ek wil nie al hierdie issues weet nie. En jy kan al die issues van jou eie lewe weet. Maar weet jy, jou oplossing is nie deur al jou issues te weet nie. Die oplossing is nie deur al jou issues te ken nie. Die oplossing is eerstens dat jy Christus ken en hom as gekruisigde. Christus en hom as gekruisigde. Christus waar. My gees, sy gees. My gees, sy gees. Die opgestaande Christus leef waar in jou gees, in die diepte van wie jy genuine is. Leef die opgestaande Christus. En ek wil vanuit my gees wil ek jou ken met wat in jou gees is. En dan tweedens, as ek na jou kyk, wil ek Christus as gekruisigde ken. Waar in jou siel? In jou siel het jy geleer om te kruisig die robbies. Te kruisig die emosies, te kruisig die perspektiewe, te kruisig dat ek is saam met Christus gekruisig. Jou gees, nee, jou gees is wederbaar, jou gees is perfek, jou gees het die volheid van God woon in jou gees, die opgestaande Christus. Maar jou siel moet verstaan, hy is vrek, hy is gekruisig saam met jou lichaam daar aan die kruis, nie jou fysische lichaam nie. Maar dit wat die lichamelike robbies vir jou kan gee. So ek wil Christus leer ken wat in jou gees is, die diepte van wie jy is, en ek wil hom as gekruisigde ken van hoe kruisig jy die robbies in jou lewe. Nie, wat se robbies issue het jy met daai robbies issue? Wat sê jou vlees het offense gevat toe hierdie ouie? So jou offense is verkeerd, en wat hy gedoen het, wat hy gesê het in jou, is baie verkeerd. So kom ons bewys, wie is nou reg en wie is nou verkeerd? Ach, kom ons gaan staan by die boom van kennis, sodat die slang baie besig is, dat hy sommer afsprake moet vat, want hy het nie genoeg tyd, die duivel, om al ons issues te hanteer nie. Nie meer nie. Jy besluit, terwyl ek môre in daai afspraak ingaan, gaan ek hierdie gesindheid hê. Terwyl ek hierdie verhouding met hierdie man, hierdie ou, nou nie een vrou met 'n man nie, maar ek bedoel, wie ook al, ja, gaan dit my gesindheid wees, gaan dit my geloof wees, gaan dit my gebed wees, gaan dit my houding wees, gaan dit my reaksie wees. Terwyl ek nou hierdie issue met daardie persoon het, of kan ek die issue hanteer, maar dit gaan wees hoe ek gaan optree. Kies dit voor die tyd. Dat wanneer jy daar is, terwyl jy daai ding deurgaan hierdie week, my broer, my sis, terwyl jy hierdie week daai sukses het, terwyl jy hierdie week daai geleentheid het, sal jy wat doen? Jy sal onthou om vir elke tree akkuraat te fokus. Nie te vrees nie, maar, Here, dat ek sensitief in die gees sal wees. En jy bid dit uit. Jy bid dit uit. Here, help my. Dat terwyl dit moet gebeur, dat ek so en so en so en so. En die Heilige Gees sal vir jou sê, wat moet jy bid vir daai dag? Van wat moet jy doen, terwyl jy deur daai situasie gaan? Amen. Terwyl ons nader haas na die einde, sal ek probeer haas. Halleluja. Goed, waar is ons nou? In Korintiërs 2:2, dit is nommer 5. Nommer 6, Hebreërs 12:1, daar is net 7, so ons gaan amper vir 'n landing. Hebreërs 12:1. Hy praat ons eers, Hebreërs 11, al die geloofshelde, geloof is 'n vaste bewys van die dinge wat ons op hoop, wat bewys van die dinge wat ons nie sien nie, en dan al die goed, in vers 6, hy wat na God gaan, moet glo dat hy is, en beloner is van wie hy soek, en dan al hierdie dinge wat ons kan deurgaan van hierdie fantastiese geloofshelde, alles wat hulle gedoen het. En dan vers hoofstuk 12, dan wil hy nou 'n klomp goed adresseer. Nou gaan hy praat oor dissipline. Nou gaan hy praat van, jy moet vasgevat word. En jy moet vasgevat word, nie omdat jy robbies is nie, nie omdat jy klomp fout het, nie, maar omdat jy potensiaal het, omdat jy kind is. Hy sê, illegitimate child, 'n onegte kind, 'n fake kind van God, het nie dissipline nie. Maar as jy 'n genuine kind van God is, as jy waarlik 'n kind van God is, wat dan?
die waarlijke kind van God is, dan gaan we discipline wees. Hoekom dan die vader disciplineer elke kind wat hij lief het, elke kind wat hij aanneem. Maar nou vat hulle, wil hy hier so 'n klomp verse hierdie discipline vasvat. En vir jou en my sê, hey, jy het nog nie in bloede toe weerstand gebied in die sonde nie. Vers 3. Maar hy begin met, terwyl jy dan hierdie wolk van getuies rondom jou het, wat jou omring, my boet, my sis, is nie jou vrees eersens nie, wat jou omring is nie, is jou omstandighede nie, wat jou omring is nie, wat mense van jou sien, wat jou omring eersens, my boet, my sis, is een wolk van getuies, amen, maar jy gaan het nie weet nie, as jy nie die woord lees nie, as jy nie gaan kyk nie, as jy nie verstaan wat God en mense doen nie, en as die Here iets gedoen het, en hy gebless het, dan, is nie bemoedig, jy is jaloers oor wat die Here van daai ou voorsien het, hy het net klik het en klik gebid, en kyk nie alles wat hy kry, ek bid dat dit rof gaan, en ek sukkel nog, immature, maar nie een van julle nie, maar wat sê ek, ek moet kan bewus wees, ek moet sien wat rondom my is, gaan jy die waarheid glo, as Paulus hierdie lys maak van hierdie fantastiese klomp goed, wat hierdie ouens deur gegaan het, wat die Here hulle gehelp het, en hy sê dan, terwyl jy my boet my sis, hierdie fantastiese getuienisse ter aanmoediging het, die getuienis, terwyl jy soveel aanmoediging kan hê van op die paviljoen, van jou opa en jou oma en jou, ek weet die pa en ma, wie ook al wat voor jou gegaan het, en jy kyk na hulle lewe en jy kan baie goed sien wat verkeerd is, jy kan sien hoe hulle jou seer gemaakt het of teleurgestel het, maar kan jy vat hoe hulle saam met God gestap het ook, en kan jy dit leer, dit van my pa sit ek as, weet ek, is een getuie op die paviljoen, terwyl ek nog die wedloop moet hardloop met volharding, die oog gevestig op Jesus, die leidsman, die voleinder van my geloof, dis vers 2, ne? vers 2 van Hebreërs 12, maar vers 1, terwyl, hoe gaan jy dit doen, terwyl jy die getuienis het, maar as jy die getuienis, terwyl jy die getuienis het van hoe sleg jy is, en hoe jy dit nie doen nie, en hoe jy dit nie gaan recht kry, terwyl jy die getuienis het om jou het, dat jy gaan dit nie recht kry, dit gaan dit weer verkeerd loop, en om jou is net die getuienis van stress en vrees, en dit gaan maar net weer dieselfde wees, terwyl jy die getuienis het van, ek kan maar vir die 100ste keer kerk toe gaan, maar daar gaan nie noodwendig iets verander nie, terwyl jy die getuienis rondom jou het, kom ons kyk, hoe gaan dit met jou op die baan, of jy die oog kan hou op Jesus, luisman, een voleinder van jou geloof. Kom en kyk, hoe gaan die reesies morgen? Ek hardloop, doodloop wat voor my is, sê Paulus, ne? Ok, mag die Here ons help, my boet, my sis, maar gaan skryf neer, bykie. Gaan skryf neer, die wat van julle, dit is nou een tweede een, van 119 gaan iemand onthou, die tweede een wat hulle gaan onthou is, gaan maak een lys van die getuies, van die getuienisse in jou lewe, van jou eie lewe wat gebank is daar op die paviljoen, van jou eie lewe. Hallo? Net van een keer, ek het my hart van die Here eers later gegee, later in my lewe, maar toch, weet jy, ek en jy onthou kere wat ons toch uitgeroep het na God as kind, nee, hallo? En een dag wat ek net sê, Here, dit is nou u of nie u nie. Ek het die 10 gebooie gelees, en ek sê, liewe, mag en dag. Nie wat, 2 uit 10 van allemaal, tenminste. En ek was, kind, ek besluit nie, ek skryf dit nie, in my eie handskrif, en sê, hier, ek gaan my help, en ek vat gom dit bakkie toe, so aan mekaar, nooit vergeet nie. Sê, dit is finaal, dit kan nie verander, dit mag nie verander nie. Dit gaan so wees, ek kan dit nie weer oopmaak en nou probeer verander nie. Dis die besluit in my lewe en jy gaan my help. Hallo? Jy sal nie glo nie, maar ek breek hulle nog seker elke dag. Maar ek sal die kees en die besluit die genade van God die dag nooit vergeet nie. Want ek glo, dis een getuienis wat ek daar op die paviljoen sit vir my lewe, vir die dag wanneer ek heeltemal moedeloos voel. Dat ek die dag onthou, dat nie die Satan nie, maar die Heilige Gees my geleid om dit te doen.
Onthou die oomblikke van kostbare keuses voor die Here. Jy moet nie dat die vyand vir jou sê, dit was fake, want kyk jy daarna, wat het jy weer gedoen, en wat het jy weer gedoen, moet nie die rabbies vat nie. Ja, maar werk dan met die verkeerde keuses daarna, maar behou die kostbaarheid van dit wat jy saam met die Heilige Gees besluit het. Dit is deel van die getuienis rondom jou. En kyk na mense se lewens, kyk na die ouens in jou gesin, kyk na die ouens in die kerk, kyk na die ouens daar buite wat die Here volg, kyk na die geloofshelde wat die Bybel van praat, en skryf neer, wat wil die Here dalk vir jou sê, uniek, wat van Dawid is die drie goed wat vir jou, Here, wat is die drie goed van Dawid, wat ek moet vooral moet onthou, die eerste drie goed wat ek genuine moet onthou van Dawid, in my lewe, en die skryf daar goedjes neer. Vat maar een bykie tyd. Vat maar een bykie tyd. Amen. Terwyl ons julle hierdie getuienis het, en dan die laaste twee, gaan ons nie kan oor praat nie, maar Romeine 8 vers 16, sê, as ons praat van getuienis, jy het hierdie getuienis rondom jou, vanuit die woord, vanuit jou leven, vanuit ander mense, vanuit goed wat met ons gebeur het in die Bybel, en dan kom die een wat sê, ek gaan jou herinner aan dit, en ek gaan vir jou die woord verduidelik, en Romeine 8 vers 16 sê, en die Heilige Gees getuig in jou, saam met jou gees, in jou gees is een fantastische getuienis, kom ons sê, in my gees is een fantastische getuienis, wat God daar gesit het, en saam met die Heilige Gees, sê Romeine 8 vers 16, die Heilige Gees getuig saam met jou gees, eerstens van jou kunskap, en kunskap saam met dit jou kostbaarheid, want om kind te wees, is die grootste kostbaarheid wat jy kan hê in die heelal, is om 'n kind van God te kan wees, en waardeer het op niet. So die Heilige Gees, saam met jou gees, getuig van jou onsaglike kostbare waarde, wat jy het voor God. Begin vandag daar. Amen. En ek sluit af met dit wat wat God jou uitroep, om uitroep uit jou situasie uit, om by hom te wees. Hy gaan jou nie noodwendig wegvat uit jou situasie. Want terwyl hy jou vat op die berg, gaan hy jou weer terugstuur in die vallei. Daarna klomp knolle wat 'n goue kalf aanbid. Moses. Maar hy gaan jou vat en hy gaan met sy handskrif skryf op jou hart, op jou gemoed. Soos wat hy geskryf het, die 10 gebooie. Soos dat hy die beginsels gegee het vir Moses in sy teenwoordigheid, God gaan jou oproep in sy teenwoordigheid, hy gaan jou oproep, hy gaan jou uitroep, nie wegvat nie, want jy gaan moet teruggaan in die situasie, maar hy gaan jou uitroep, en hy self, die die Heilige Gees as ink, gaan op jou hart skryf, en in jou gemoed skryf, en dis die kern van belofte van die nieuwe verbond, wat God vir jou gegee het, sê die skrif. Laat hom doen dit te doen, en dan as jy afgaan, gooi dit nie stik in vanuit woede nie, wat God op jou geskryf het nie. As jy sien die gemors wat om jou gebeur, oordeel die mense nie, want terwyl Moses op die berg was, en getal hem het hulle een gouwe kalf gemaakt. So terwyl jy wacht, my broer, my sis, terwyl dinge bykie lang vat, terwyl jy nou bykie baie al die woord gehoor het, terwyl jy nou bykie baie kerk toe gaan het, terwyl jy nou bykie baie gebid het, pas op, terwyl het iets bykie lang vat, moet jy mekaar versterk met die woorde Maranatha, Jesus kom weer, of, ek moet my gouwe kalf bou, maar hy gaan gebou word, ek gaan nie dit minig kies nie, maar hy gaan gebou word, jy gaan jou gouwe kalf hee, jy sal jou gouwe kalwe bou, as jy nie weet wat om te doen, terwyl iets lang vat, wat jy voor vertrou. Dis so by the way, dit was punt 6.5,
van 7, Jesaja 55 vers 6. Soek. Allemaal sê soek. Sê vir jou buurman soek. Nee, met een attitude. Soek. Soek die Here terwijl, allemaal sê, terwijl hy nog te vind is. Nee? Terwijl hy nog te vind is. Ouwens, terwijl daar nog genade is, terwijl God nog so staan voor jou, door sy Seun, Christus aan die kruis, terwijl God nog so voor jou is, soek die Here, want hy is te vind. Ek kan my vandag vind, sê God. Jy kan my morgen vind, sê God. Morgen ochtend, morgen middag, in die meeting, wanneer jy rus, wanneer jy dit doen, wanneer jy dat doen, jy kan my vind, jy sal my vind, jy kan my vind. Hallo, Amy Grant van 1902, door die tijd, toen sy nog so lekker mooi geloop het, en ja, sy het een keer gesê, ek sal nooit vergeet nie, 35 jaar terug, gesê, die verste wat God van jou kan wees, is so ver, want is net jy, wat hom kan wegstoot, maar daar gaan hy bly, so die oomblik, van jy so maak, gaan hy daar wees vir jou. Dit is die verste, wat God, manne, van julle sal kan weggaan, is so ver, want dit is hoe ver jy hom kan wegstoot. Maar die oomblik wat jy uitroep nou, wat jy hom soek, wat jy hom aanroep, gaan hy daar wees. Awesome, ne? Soek die Here terwijl hy nog te vind is. Roep hom aan, terwijl hy nog nabij is. Terwijl hy nog nabij is. Terwijl Godse genade so oor jou staan, selfs vandag. As ek nou bid, maak seker, dat hy uit jou hart uit, net weer uitreik en sê, Here, kom, asseblief. Hy is so gereed om te kom en jou te lei en jou te seën. Praat nie van net blessing, blessing kies nie. Praat van seën om jou mandaat te leef wat God vir jou het. Hemel Vader, terwijl ons dan bid, vraag dat die Heilige Gees een werking sal doen in elkeen van ons. Here, leer ons hierdie lewe. Vader, ons wil nie soos dwaase maagde, nie verstaan, wanneer was dit die tyd om die extra olie te kry, toe dit nie nodig was nie. Here, geef vir ons die wysheid om te verstaan hoe om by die woord uit te kom en die woord te geniet, lief te word vir die woord, lief te word vir die teenwoordigheid, lief te word om met u te praat. En dat hoe baie keer u net met ons wil gesels, nie noodwendig net opdragte en oplossings gee nie, maar hoe u net as pa, as vader saam met ons wil gesels, as u kinders. Leer ons daar die lewe, Here, dat ons nie tot die dag van ons dood net moet leer om kar te bestuur nie. Maar Here, ek bid dat u genade so oor ons sal wees in die kerk van Christus, in die nasies, Here, dat u genade oor ons sal wees, dat die kerk van Christus in die tyd sal leer hoe om die kar te bestuur, sodat ons kan kom daar waar u wil hê ons moet wees, sodat ons kan doen daar saam met u en vir u, dit wat u wil hê wat gedoen moet word, u agenda. Dankie vir daardie voorreg, Here. Ek bid dat u Heilige Gees vir elkeen hier so sal lei, om te gaan neerskryf die getuies, dat hulle nooit sal vergeet, die wolk van getuies, wat the roar of encouragement, daar die roar of encouragement van die paviljoene af, dat hulle sal hoor, hierdie gedruis, hierdie geluid van aanmoediging op die paviljoen, rondom elkeen van ons, wat ons aanmoedig, Here. En ek bid dan so, dat ons sal hardloop, die wedloop wat voor ons is. Here, ek bid vir u genade vir elke jong man, jong dame, tot watter ouderdom, Here, dat ons sal verstaan om die oog gevestig te hou op Jesus, leidsman, volleinder van ons geloof. Here, vir die kruis wat voor u was het, vir die vreugde wat u voorgehou is, het u die kruis verdra. Here, leer ons die vreugde van die voorreg om ons lewens voor u neer te lê. Dankie vir hierdie geleentheid, Here. Dankie vir hierdie tyd. Ons eer u daarvoor, Vader, in Jesus naam. En almal sê, Amen, Amen, Amen.